Right, vandag is weer 'n episode met die Apache. O ja, ons het ander rims op hom gesit. En hulle sit nie soos ons graag wil hê nie, maar ons gaan spacers opsit. Wag vir daai ene. So vandag se taakie is, ons gaan lang seat uit en dan gaan ons twee Illumina seats inbou. Nee. Ons gaan Lumina seats inbou. Nee? So ons gaan julle nie noodwendig die regte proses wys hoe ons dit gaan doen nie, maar het 'n idee. Die seat uit, twee seats in. Hulle moet uit. Ja, Gaan ons probeer om daai gate te gebruik so ver moontlik of ons gaan kyk of ons hulle kan gebruik, ja. Onnodig gate boor nie, maar as ons moet, gaan doen ons. Is niks fout met die seat nie. Ons voel net Lumina seats gaan bietjie beter werk. Ja, die seats is oorgetrek met leather feel. So dit is nie genuine leather nie, alhoewel dit baie naby voel en lyk soos regte leer. Maar met 2022 se Thunder Tour het ons agtergekom op die lang pad was dit 'n bietjie uitputtend om op die sitplek te sit. Die rug en die boude wil nie meer so lekker nie. So een van ons oogmerke na die Thunder Tour was om twee aparte ordentlike seats in te sit. So ek het my hart gesit op twee Lumina seats, omdat ek voorheen Luminas gehad het, weet ek dis baie lekker sitplekke en hulle lyk ook baie sportief. So dit is die doelwit van die, ons gaan die seat uithaal vir nou en dan kyk hoe ons daai seats kan inkry en hoe dit gaan lyk, ons sal julle wys. So gepraat van die Thunder Tour 2022. Die bakkie het nie sonder sy probleempies geloop nie. Kom ek wys julle gou. So die een, my pa het genoem oor die seat wat nie so gemaklik was nie. Die ding is, hierdie seat is oorgedoen, die springs onder is afgehaal en het hulle memory foam opgesit. Nou hy sit 'n bietjie gemakliker, maar jy het nie daai, is half of as jy soos ons wat nou so 'n bietjie swaarder is, dan sit jy deur. So, nee, uit met die seat. Ons gaan hom wel repurpose. Daar's 'n ander 74 wat hom dalk meer nodig het as die bakkie. En dan die ander ding, kom ek wys julle gou. So die tank, die hele tank, ja, bakkie se tank sit agter. Die oorspronklike tank is binne geroes. So hy klok die fuel filters vir ons op dat ons hulle moet change. So hierdie bakkie loop met twee, een by die engine, een onder die cap. Dan op pad terug het ons baie petrol geruik. Ek weet nie of julle kan sien nie, maar hierso is baie gom geplak. Nou, dit lyk soos 'n gemors hierso, maar dit was actually die enigste plan wat ons kon maak sodat ons nie kan verstik in die fumes nie. So ver het hy gehou, maar die ander plan met hierdie ouetjie is, hy gaan vervang word en ons gaan 'n stainless steel tank insit. Hoe ons daai hoe hy gaan lyk, weet ons nog nie. Maar dis ook een van die pyn ouetjies. Ek dink daai is die moeilikste gedeelte. Ek weet nie of mens iets daaraan kan doen nie. Nee, dit is maar vinyl. En dit is vinyl se siekte. Lyk soos leer. Baie mooi. Is nie leer nie. Doen dit. Een voordeel is as jy inklim, jy het nie daai spring op die ou nie, is memory foam. Lyk beter. Ons is basies teen die rugleuning hier agter. Seat is 'n bietjie dikker as die oorspronklike ene. Ons gaan hom 'n bietjie lig met 'n bracket of so. Daai angle na die pedals toe lyk definitief vir my beter. Ek kan nog so klein bietjie lig hier. SS. Net vir die adjustability. Ignoreer die gemors wat hier aangaan. Dis nog met die vorige matriekafskeid besigheid. Ek hoop net nie hulle het gerook in die bakkie nie. Ek hoop ook nie. Bly beter. Okay, wat doen ons nou? Wat is die plan? Daar is die een nie. Het ons 'n plan? Nee. Verduidelik gou vir ons die plan. Die plan van nou is om die brackets af te haal, want die ene se hoek en sy lengte verskil van die ene, so dit maak dit amper onmoontlik om hom te installeer. So ons wil hierdie gelykruil hê, so dan gaan ons ons eie bracket bou. So daarom haal ons die af en die twee af. Om dit nou te doen moet ons hier sny en hierdie rivets uitboor. En ons wil dit nou so doen om nie die rails te beskadig nie. Dis die belangrikste. Daar sny ons bou nou in. Gaan nou gebeur, ons bou nou in. Nee, maar jy moet pas op dat die borie breek. Stop nou. En net vir die wat nuuskierig is, Mac Afrique het ons nie gesponsor nie. Die tools was cheap, dis hoekom ons hulle het. Alright, we gaan die nou nie in ons pad wees nie. Hierdie goed is vlamskerp. Vir eers nie, dink ek maar. Ek dink sny nou net so baie skerp nou net af. Maar kan At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I So. can't be too Ons gaan nou hulp kan kry om af te neem. Want ek is te min. So dis daai wat ek jou wat ek so duidelik het. Hulle was so plat Maak jou hand plat. en so. Maak jou en hand so. Ja. 10 cm. Dis 4 duim, pa. Jep. Daar is nie genoeg spasie 4 duim vir daai seat. Onthou nou, hier moet nog 'n seat gedeelte ook hier by kom. Watter kant sit hy nou? Die seat sit hierdie kant. Nou so daai is klaar 2 duim. Né? Nee? Dus as die bracket nou gaan plat neersit en ons sit hom met daai duim met die square tube. Maar kyk, ons moet hom voor meer lig as agter. Nie noodwendig nie, want onthou die brackets hier agter was reeds hoër Okay, as maar voor ons dan nou enigiets doen, kom ons vat die ding. Gaan sit ons hom weer in die bakkie soos wat hy nou is. Dat ons 'n idee kan kry van So dan sit ons die seat ook op. Ons kan die seat Want ons het nou daai brackets ons kan die afgesny. seat gou weer opsit. Hy het hier geknip of daar. Hy het daar geknip. Hy knip hier. Hierdie het daar geknip. Johan, dink net so daaraan. Jy kry daarom nou 'n nuwe seat uit hierdie hele deal uit. Klaar oorgetrek met Chevy badge alles. O ja, en ons het 'n nuwe familielid. 'n Bruin oorspronklike Labrador. Ma en pa was hond albei. En hulle roep hom Oreo. Sê hom sy naam is Oreo. Hy dink nie sy naam is Oreo, maar hy is Oreo. Daar gaan hy. Hierdie staan nou nie soos hy presies moet doen hierdie. Sit dit ons sien. Nee, maar dis my pa se bakkie. Ja, maar die ding is los, man. Ek gaan val. Hou net vas, of moet ons bene ook help inlaai. Wees net versigtig. Ja, dan nou is nou lyf is nou nie 53 oud nie. Onthou nou net om elke keer so in te klim, né? Ja, dit gaan maar 'n varkoorlog wees. OK. Klim uit dan haal ons die spacers uit. Kyk. Hoogtegewys is dit wat ons by hierdie is vir my baie nice, het lekker ondersteuning. Ons is amper daar. Daai is min of meer wat ons moet hê. Ons kan hom 'n klein bietjie laat sak van daar af. Ja, maar nou sien, En daai nie stukkie wat hoër ons laat wees as sak, dit nie. daai stukkie wat ons hom laat sak, onthou nou daai square tubing is 'n 25 by 25, soos 'n duim. Nee, so 38 by 38. Right, nog beter, want dan is hy's korter as die, maar hy's langer as 'n duim. Daai is presies wat ons nodig het. As ons So, daai dit gaan square tubing gaan bysit, gaan hy presies sit. Wat praat jy van as jy twee bo mekaar sit? Nee, een. Sit dit een vas op die rail. Een op die rail vas en dan maak ons hom aan die bakkie vas met flat irons. Daarna daai dinge is toe. Alright nou, dit is baie eenvoudig. So kom ons probeer dit. Ek meen, ons sny twee. Ons boor gaatjies, ons sit dit vas. Ons sny twee flat irons vir die, né? Dit is eenvoudig genoeg. En dan probeer ons dit. Dan werk ons van daar af. As ons dan moet spacing insit om hom Kyk, voor te lig. Maar onthou Die nog, elektronika kan die ons nog seat steeds kan so nog maak. stel, ja. Hy kan nog stel. Die passasiersseat kan straight sit net soos hy is. Die seat kan nog 'n bietjie so Maar soos maak. wat hy nou hier sit, is hy eintlik uit lekker ondersteuning. Trappie, briek, vet, daai goeters. Die vet is alright. Die ander seat was baie laag, so jy moet die been. Dit is baie naby. Sien, ons kan nie verder terug nie. Daar is nie plek nie. As op die grond is. So steering stability Net vir die gevoel. automatically. Net vir die Pa gaan so vinnig gaan sê of dit Ja, kom sleg. ons Dis kan jy sien jy nie. Dis hoekom dit nodig is om twee te hê. Lieflike vrou wat sy is, help ons afneem. Dis my Chevy girl. Ma van my kinders, liefde van my lewe. Kyk, staan nou kyk op voor. Ja, as dit nou my bakkie was, het ons hom sommer net so op die klap gesit vir karakter, maar hierdie ene, Dit werk hier so. ons wil nie hê hy moet krappie. So kom ons En as ek sê ons, hy is so bietjie vol nonsens. Hierdie is mooi. Ek dink pa is nog steeds kwaad vir my daai tyd toe ek 'n grond gesoek het vir die filler. 40, Johan. Daai ding is mooi dieselfde dikte as hy square tubing. 38, ja. Maar En as jy eendag skielik hard breek, dan val jy met seat al uit. Uit die positive uit. Dan sit jy met jou voorkop teen die vooruit. Sien. Ou moet altyd slim wees. Jy laat jou pa die eerste stel seats inbou in die kar, né? En dan die offcuts kan in my bakkie kom. Ek het ook 'n stel seats wat hulle jaar lê om in te sit. Partykeer moet jy net bietjie slim wees. Sst, moet hom nie sê nie. Whatever. Ek en jy is nie maar nie. Dit laat ons nou mekaar nou nie. Het pa gesien op watse stel plaatjies was daai oorspronklike seat vasgemaak geweest. Ja, seker dinnetjies. Nou? Maar ek soek myne nie so dinnetjies nie. Myne gaan ordentlik wees. Dingetjies. Ek kom, laat ons hierdie gaatjies merk. Hierdie gat behoort ons te kan merk. Volgens my is dit 'n bietjie kort gesny. Ja, maar daar is langer as daar. Dis wat. Onthou die ene kom die kant eintlik. Ja, albei is 40. Albei is presies 40. Onthou nou hierdie stuk verlei nou vir pa. Ja. Kyk, is maklik om die gat te merk. Ons sluit hom bietjie vorentoe. Merk sy Merk die gat gat. agtertoe en dan merk Ja, ons maar hom nou, daar. die ding is dat ons nou boutjies. Want as ons die boutjies die help, ons gaan aan het. Posie drive. Nee. Wat is jy so teen 'n posie drive? Ek vra namens 'n vriend. As hy net weet hy speakers is vas met 4 posie drives. Ja, maar dat was onder gedwonge tyd gewees. Dat ons moes klaar kry vir die. Moesie dink aan ons. Wat het jy daar? Buffels en cola. Oppie. Dankie. Waar is Buffel? Hy soek skroefies daar binne. Geef vir haar hulle buffel. Maak dit hier vir hom oop. Toe ons halfpad Vryburg toe is, toe kom al bikers ons verby. Is daar nie weer een of ander rally hierso nie? O, weet jy wat, daar's 'n ding daar in die locations. Gaan ons ons Again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.